Nou, okay. Ek kom nou by die belangrikste ene. Ek kom nou by die belangrikste ene. Is dit reg met julle? En eintlik is hierdie vir my persoonlik die een wat ek en jy moet huis toe vat. So, wat ek wil hê, vat gou-gou aan jou pen. Haal diep van hierdie warm asem lig om jou in, want die aircons werk nie op hierdie stadium nie. En maak seker jy is wakker en helder, want ek wil nie jy moet mis wat nou gesê gaan word nie. As jy by, hier sit nou. Kom ek sit net gou evolusie en die evangelie langs mekaar op die tafel. In Romeine 5 vers 12 lees ons, deur een mens het die, julle onthou dit werk, ek hou op, julle gaan aan. Ok, so kom ons probeer dit weer. Deur een mens het die, in die wêreld gekom en deur die sonde die, ok, wacht, wat het ons nou gelees? Kom ons kyk net gou-gou weer, kom ons doen dit net weer, maar nou moet jy konsentreer, ok. So deur die een mens het die, in die wêreld gekom en deur die, die, so wat het eerste gekom, sonde of dood? Sonde het eerste gekom, dit is 'n belangrike kenmerk van die Christelike verkondiging, die sonde het gekom voor dood, het julle dit, ok. In die teorie wat daarin op die tafel sit, is al paar goed wat ek aan jy vir mekaar moet sê. Eerstens, alles wat ons nou sien, het spontaan ontstaan. Dit was, wat is die woord wat ek weer nou gebruik het, Lizette? Toevallig, dat sê ek, vergeet om die hele tijd. Dit het net toevallig gebeur, dit was nie expressief, die skepping het nie in itself besluit, kom ons maak goed nie, dit het net gebeur, toevallig, ok? Daar was nie 'n skepper betrokken nie, alles het vanself ontwikkel, daar was geen hoër hand nie, daar was geen intelligente ontwerp gewees nie, en nou moet ons die vraag vra, maar hoekom kan al twee nie waar wees nie? En die groot rede is die oorsprong van dood, en ek weet, ek het al hieroor gepraat, as julle my vorige is ook gekyk het, hier is 'n belangrike rede, en ek kan nie dit genoeg beklemtoon nie, en dis hoekom ek wil hê jy moet nou koncentreer en nou wakker wees, en jy mag nie nou nie slaap raak nie. Ok, net seker maar. So die oorsprong van dood, wat is die rol van dood? En evolusie is het belangrik, dood is die vriend van evolusie, en die rede daarvoor is, want die dood is nodig vir vooruitgang. Jy moet, as jy nou kyk na hierdie mannetjies, daar is geen aapmense wat mee bestaan nie, hoekom is hulle nie meer daar nie, wat het met hulle gebeur? Hulle is dood, hoekom? Want dit verwyder, dood verwyder die swakker gene. Dit haal die swakker gene uit die pool uit, dat net die sterker gene oorbly. Nou, ek weet, as jy in die verkeer rondry, dan wonder jy of dit regtig waar is. Dis nie mooi nie, Ronel, jy moet nie so hard lag vir dit nie. Dit verwyder die swakker gene uit, dit bevorder die sterkes, met ander woorde, volgens Darwin is dit makkelijk, die sterkes het oorgebly, dis nie nodig om die ander te hou nie, hulle het natuurlijk uitgesterf, en weet julle wat? As die tyd draai en ons tyd is oor, raai wat gaan met almal van ons gebeur? Ons gaan doodgaan. Hoekom? Want ons gene is te swak en die nuwer met die sterker gene gaan oorbly. En dis, so dood is jou vriend, verstaan jy? Dood is nie die vyand nie, dood is nodig om sterker en beter te word. Nou, dood by Christenskap het heeltemal 'n ander oorsprong. Wat is die oorsprong van dood by Christene? Sonde. Dis die straf vir sonde in Genesis 3. Wat sê? Die Here sê vir Adam, Adam, luister, dit is nog voor Eva gemaakt word, so manne, sorry, ek verkoop julle uit, en mense sê altyd, ja, is Eva se skuld ons sonde in hierdie wêreld, ons kon allemaal nog lekker kaal rondgeloof het, dis wat hulle sê, maar dit is nie waar nie, wie se skuld was dit? Dit was Adam se skuld, en hier is hoekom hulle sê, hoor mooi, Eva was nie gemaak, toe Adam die opdracht gekry het nie, en wat was die opdracht gewees? Die Here sê vir Adam, Adam, van al die bome in die tuin mag jy eet, behalwe van die boom van, kennis van goed en kwaad. Julle weet ons nog 'n boom in die tuin met 'n naam, kan julle sy naam onthou? Anneke, jy mag nie sê nie. Waar's Anneke? Jy mag nie sê nie. Wat was daai boom se naam? Die boom van die lewe. En as jy daarvan eet, wat gebeur? Jy lewe. Ok, dis hoekom dit die boom van die lewe is. Ok, nou so hier was die ding. Die Here het hulle nie belet om van die boom van die lewe te eet nie. So wat jy moet verstaan is, Adam en Eva het nie inherent ewige lewe besit nie. Dis iets wat hulle deel kon bly van, solank hulle in Godse teenwoordigheid bly, en gehoorsaam bly in God. So hulle het altyd hierdie keuse gehad, wil ek leef, of wil ek sterf? En toe het hulle gaan eet, en toe die Here hulle uitgesit en gesê, julle mag nie meer toegang kry tot die boom van die lewe nie, so dat julle nie vir ewig sal lewe nie. So julle gaan nou sterf. So wat het gebeur, hoe het dood in die wêreld gekom? Dit was as gevolg van, sonde, stem allemaal saam met dit, maar jy seker maak allemaal saam, want dit is belangrike verskil, as jy wil onderskeid tref tussen, en dis ook om ek sê, dit is mutually exclusive, dit kyk na alles anders, so, ons het dood as eerste, so kom ons, ek wil nou die evangelie met julle basis deel,
En miskien gaan ek nou 'n bietjie in 'n ander rigting ingaan. En ek wil dalk jou hart voorberei. Statistiek sê 15% van almal, Harm, 15% van almal, 15% van almal wat vanoggend hier sit, 15% is verlore. 15%, as hier 300 mense is, ek weet nie hoeveel is nie, maar kom ons sê is 300 mense, dan is dit 45, dan is 45 mense wat vandag hier sit. Of is nog nie 'n finale besluit geneem nie, of weet in sy hart, ek is verlore. As ek nou doodgaan, is ek nie gered nie. En ons kan baie oor evolusie praat, ons kan baie oor hierdie goeders praat, maar as ons nie by die evangelie kom nie, en ons stap uit, het ons ons koppe vol gedruk met kennis, wat nie red nie. En ek wil die evangelie met jou deel. Romeine 3 vers 23 sê, almal het gesondig. Dit beteken, ek het gesondig. En jy het gesondig. Ek wil vir jou in die oog kyk, is jy bewust daarvan dat jy in sonde gebore is? Is jy bewust dat jou hele lewe lang was jy net 'n sondaar? So, almal het gesondig en het nie deel aan die heerlikheid van God nie. So, net soos Adam en Eva was ek en jy uitgesluit. Ons is uit die teenwoordigheid van die Here uit. Ons het nie deel in sy heerlikheid nie. Romeine 6 vers 23 sit 'n groter waarheid op die tafel. Dit sê, die loon wat die sonde gee is die dood, nê? En maar die genadegawe wat God gee is die ewige lewe in Christus Jesus ons Here. So hier's twee kante. Hier is die doodkant wat die mens bly kies en dan is daar die lewe kant wat God bly kies. So wat ek wil hê jy moet hoor is wat hierdie vers sê, God wil vir my en jou die genadegawe gee van die ewige lewe. Maar vir een of ander rede is my en jou fabrieksverstelling, ons default setting is om wat te kies. Die sonde en daarvolgens ook die dood. Nou Wat is die dood? Hoe lyk die dood? Wat is die impak van dood? Wel, die eerste ding, toe Adam en Eva sonde gedoen het, het hulle eerstens 'n geestelike dood gesterf. Met ander woorde, hulle is weg van die Here af. Hulle is uit die Here se teenwoordigheid uit. Geestelik kan hulle nie meer, het hulle nie meer daai diepte om met die Here te kommunikeer nie. Hulle hinker nog steeds na die Here, maar hulle ken God nie meer nie. En terug te kom na vir ons wat vanoggend hier sit, en as jy nie 'n verhouding het met die Here nie, is dit wat jy beleef. Jy kan kerk toe kom, jy kan die dinge doen wat hier gebeur, maar as jy nog nie die Here aangeneem het as jou verlosser nie, dan beleef jy daai geestelike doodheid. Die tweede dood is liggaamlike agteruitgaan. Wie van julle dra brille? Ok, wie van julle gebruik bloeddrukpille? Hier's 'n paar. Suikerpille? Nie suiker nie, suikerpille. die tweede deel van dood is, hierdie liggaam is besig om agteruit te gaan. Ons gaan lewe 70, 80, die van julle wat sterk is, 90 jaar, dalk 'n paar van julle kan dalk 100 maak, maar dan gaan ons doodgaan. En die rede daarvoor is, want hierdie liggaam is deel van, staan onder die vervloeking van die sonde van hierdie wêreld. Hierdie liggaam sal eventueel doodgaan, en dit bring ons by die fisiese dood. As Jesus nie gou kom, gaan elkeen van ons wat hier sit, een of ander tyd doodgaan. Hulle sê ons het nou die dag vir jou ma totsiens gesê. En jou ma was oud, 86. 85, ja. Maar julle, dis nie eintlik die groot probleem nie. Die groot probleem is die volgende ene. En dis die ewige dood. Dis daai dag wanneer ek voor die Here se genade troon staan en die Here Jesus sê jou naam staan nie in die boek van die lewe nie. Wanneer die Here Jesus sê, gaan weg, ek het jou nooit geken nie. Maar Here, het ons nie in die naam duivels uitgedryf. Here, het ons nie die dooies opgewek nie, het ons nie brood vermeerder, het ons nie al hierdie geestelike aktiwiteite gedoen nie. En sien, wanneer ek en jy op hierdie punt kom, wat ek en jy besef, dat dis wat sonde wil doen in my en jou lewe, dis die resultaat van sonde, my sonde, as dit bring dood op vier vlakke in my lewe. Dan lê die genade daarin dat die dood, die sonde bring dood vir nog 'n persoon. Die sonde het ook dood gebring vir 'n ander persoon. En dis die Here Jesus. En hy het geen sonde gedoen nie, maar dis my en jou sonde wat vir hom dood gebring het. God ons Vader in Romeine in Johannes 3 vers 16 sê, ek het my seun gegee om te sterf in jou plek sodat jy nie hoef te sterf vir jou sonde nie. En vanoggend ouens kom pleit ek by jou. Ek kan niks anders doen nie. Maar as dit is wat ons gesels het, as dit absoluut waar is dat 15% van die mense wat vanoggend hier sit nie gered is nie. Ouens, dan is daar 'n groot saak om uit te maak vir my om by julle te kom pleit. Romeine
1 vers 16 sê Paulus, ek skaam my nie oor die evangelie nie, ouens, ek skaam my nie, want ek weet, dat as jy hier sit, en jy is verlore, en jy gryp die Here Jesus aan, en jy sê in jou hart, Here, ek is jammer oor my sondige lewe wat ek geleef het tot hiertoe, ek het hier nodig, ek pleit hier vir vergifnis, ek pleit hier vir redding, dan gaan die Here jou aangryp, en ek gaan jou red.